Dr. 17 van ons beker. Is daar vir die 140 man? Dr. 17 van ons beker. A record van 12,9. Maar is dit ek vind dit hier is gevoel. Ja. Ja. Ja, dat is het. Baie mooi tieners, awesome. Bekie platte, klein bekie platte. Jenny, Jenny. Skitterend, ons sien vir jou met die Suid-Afrikaanse kampioenskap by Jakke Vanwyk. Lekker, baie mooi. Goed, Chief.